Een van my favourite vrae om te vra is as jy kon aandete hê met drie mense, three guests, dead or alive. Dead or alive. Deaf of alive. Yes. Iemand het my nou die dag randomly gevra. That one. Ja, ek weet, dis een van daai, maar ek love it. Dead or alive. Is Dead or alive. Deaf of alive? Kom jou Drie fucking keer. Afrikaans nou. Ah! Tell me. Wow. Sure. Oorlede, lewend. Wie sal jy kies? Ek het nie sulke Dis my gunsteling vraag. Och, ek het nie sulke mense regtig wat ek eintlik sal Enig iemand. Iemand het my nou die dag randomly gevra. En daar is so baie interessante mense dat ek nie eers Ja, kan dis 'n hele begin dink. konferensie, jy weet. Ek sou verskriklik graag 'n musikant, like 'n Beethoven of hy is doof, so I won't get hy gaan Gaan ver kom nie. Ja. Maar jy sien maar Mozart of een van daai klassieke dinges en ek Jy sou kan daarom Duits met hom praat. Ja. En ek sou regtig graag 'n quantum physics mens mee wil praat. Ja, dit is 'n fascinating Ja, vraag. want dit ek voel ek het enige idee gehad wat bizar klink and I don't understand it myself, maar ek het gedink ons is in ons eie movie, maar dis klaar gemaak. We just replaying it. Ja. Ja, iemand is Ja, which kyk dit by die huis oor en oor en oor. Ja, maar ons is in it, maar it's already finished. Ja. I don't know. Does it make any sense? No, but it's a kind of a quantum physics. Daai Die een sirkel. man, die professor wat ook al sy naam is. Hy het gesê if a black hole hits Earth, it need be no bigger than a golf ball or something. It needn't be a huge comet of a ding. If it hits Earth, it's going to destroy Earth within seconds. And it het iets te doen met gravity. Oh. The whole thing will spin out. Ek weet nie. Maar talk about gravity. Jy weet toe ons in Durbanville gebly het in die ou dae, was daar altyd daar was Vrydag kan kom of 'n Saterdagoggend kom al die boere deur met hulle werkers. En dan is almal daar omgedrom om die drankwinkel. En die een ouetjie het gekom met sy bicycle om 'n kannetjie te koop. En hy koop die kannetjie en hier daar uit, ek weet nie of hy nog of hy al dronk was nie, maar daar laat val hy die kannetjie. En hy kyk so af en hy sê, "Fucking gravity." Dead or alive. Is it like Dead or is it dead or alive? Oef. Enigiets. Shit, dis moeilik. Ek dink ek sal nog vir Jeff Bridges around wil hê. Hy lyk soos 'n cool cat. En nie net omdat hy the dude was en 'n fantastiese akteur nie, hy lyk soos 'n soos 'n sweet mens en asof hy nogal cool wyshede het en kan snaaks wees maar ook ernstig en ja, ek dink Jeff Bridges. Nice. En dan sjoe, dead or alive. Ek kan nie ek dink legends is like just true legends dink ek is 'n bietjie moeilik. Ek dink sometimes they have the like kan jy nogal disappoint. Ja. Jy hoor altyd like soos, oh, ek idolize daai persoon, like my so dood. Ja, dis fucking ja. Ek dink ek sou nogal vir Phil Lynott van Thin Lizzy want het, maar hy is obviously meer van 'n joller cat geweest, die Irish colored orphan bassist vocalist van 'n rock band in die 70s, Thin Lizzy. Ek dink ek sal nogal sy storie wil hoor en sal probably nogal 'n jol wees. Yes. En dan Catherine O'Hara, wat nou net. Ek sal definitief vir haar, wat nou net oorlede is. Ek sal definitief vir haar ook around wil hê. Just hear what. Ja. Ook ja. Anyway, so much fun, dink ek sê. Ja. Lekker. Hoeveel het jy al? Moet jy ook hierdie vraag beantwoord elke keer? Nee. Dan sit elke keer ek sê drie ander nooit. mense. Ja, sê nooit. Ja, dis nogal 'n posisie. Dan gaan ek op pad huis en gaan ek so gaan like, "Oh, ek moes gesê." Moes gesê het ook in Wow, ek sou, oeh, Nina Simone. Wow. Okay. Ja. Nina Simone en Fascinating. Ja, dit nogals. Ja. Nina Simone en dan sou ek vir Boeddha aan die tafel wou hê. Okay. Ja. Wow. En Annemart. Ja, Ek hoop ek kan haar 'n bietjie ek hoop ek kan show kry, tog selfs. So is pretty much my gunsteling. Gunsteling, ja. Sy is my gunsteling. Jy is my gunsteling. Audrey Hepburn, Okay. Desmond Tutu Oh. Cool. en my pa. Nice. Kom, Audrey Hepburn. Och, ek love haar. Ek love haar. Sy is net 'n ikoon. Sy's amazing. Ja. Haar Het jy werk. baie van haar films gekyk nog? Bietjie obsessed. Dit bestaan met dress-up parties soos sy aangetrek. Okay. Ja, ek sal net wil praat met 'n aktrise wat daai tyd gelewe het en ja, ek wil net in haar kop klim. Ja. Sy is verskriklik elegant. Ja, super elegant and super about the work and Ja, en verskriklik baie humanitarian goed ook gedoen. Yes. Ja. Och, ek het nie sulke mense regtig wat ek eintlik sal nooi nie. Ek sou my ma is dood, so obviously sal ek haar wil hê. Ek wil net hê sy moet my net mooi weer leer hoe om die sop te maak, want ek het vergeet en ek wil net Dis weer daai sop eet. spesifieke Dis soos 'n groente vleissop. O, lekker. So sy moet net gou-gou terugkom en net gou-gou weer daai vir my Shame. help. En wie nog? Wie sal ek nog wil? Usher. Ek weet nie hoekom ek nou dit gedoen het nie. Sorry. Moet jy wat sê? Ek wil nou soos 'n dansmove, maar soos ek gesê het, ek is nie 'n danser nie. Ek sal nogal, en dit is 'n baie cliché, maar ek sal nogal 'n Meryl Streep daar wil hê. Ek wil net haar 'n bietjie advies vra oor die acting. Soos wat was haar game plan deur die jare? Soos Sy is nie method actor nie, nee. Ek dink nie so nie. Nee. Ek hou nie Maar ek van sal net method nogal soos acting wil hoor soos hoe het sy dit gedoen, like hoe het sy die tipe rolle wat sy gekies het. nie. Ja. Ja, ek dink dit sal vir my nogal Ja, dit moet fascinating cool wees. wees. En wie nog? Wat is die leadzanger van Fleetwood Mac? Wat is Stevie haar naam nou? Nicks. Ja, Ah. Ja, sy is cool. ek wil haar hê daai. Okay, Oh, ek lekker. wil jam. Ja. Gaan jy 'n bietjie jam met haar? Ja, ek sal nogal wil jam met haar. Nice. Ja. Sal vir my lekker Awesome. wees. Vol haar vibes. Ja, haar vibes is vir Ja. my cool. Ja, so ek sal nogal daai mense wil hê. Sy voel soos 'n true musician. Like, doesn't care about like fame and stuff. Just the music. Yes. Ja. Ja. Awesome. Sal haar nogal wil hê daar. So, Daai is dit. Dis dit. Ja. Mans, nee. Nee, mans. Alles die put. Ek sê vir my skoolma nou die dag. Ek dink nie ek sal weer trou as Benny moet doodgaan nie. Sy gaan so, "Wat? Hoekom nie?" Ek sê, "Nee. Hulle is bietjie needy." Ek sê soos, hulle is great, love hulle. Love Benny obviously. Ek het onlangs Hamnet gesien. Okay. Ek het twee keer gaan kyk. Ja. Ja, is my mooi fliek. Ek het het nog nie gesien nie. Jy moet gaan kyk, dis 'n moet kyk. Ja. Beloof my. Ek sal. Beloof. Ek is 'n groot fan van Ja. So Shakespeare is een persoon. Wat ek Shakespeare speel 'n rol in Hamnet. Hy is 'n rol in Hamnet. En ek hou op die oomblik vreeslik baie Van Liza Minnelli. O, Ek weet nie hoe dit met haar op die oomblik gaan nie, want sy is ook nie meer so jonk nie, né? Ja, ek dink sy's al 80. Sy word nou 80, dink. Sy het 'n memoir nou uitgebring. O, o, wow. Sy's nog ons daar op sosiale media Dit sal nou. nice wees, want sy is so bubbly en 'n sprankelende persoonlikheid, jy weet, dit sal goed wees. Shakespeare en Liza Minnelli Ja. in een tafel. Ja, En dit in die derde ene vir jou. Dankie. Dit sal lekker Maar wees. net, dit is lekker om jou te gesels. Ja, baie lekker. Ja. Ek sal basies net daar sit en luister. Shakespeare Ek en ook, Liza ja. Minnelli. Vir Liza en Shakespeare oor gesels. Ja, hulle gaan nie vir iemand anders 'n kans gee, dink ek. Ja. Of hy sal vir haar 'n toneelstuk skryf. Ja. 'n Musiekblyspel. Ja. Drie gaste met wie ek my ouma, ek sal my lewe lank en ek is so bang sy word 'n farm memory. Want jy Sy weet, oorlede. sy is oorlede, maar sy was die heel eer en ek vertel hierdie storie so baie. Sy was die heel eerste persoon vir wie ek gesê het ek is gay en sy het gesê, wys vir my hoe lyk die kerel wat jy liefhet. En sy het vir my so sy het vir my gewys dit is okay en nie almal gaan jou haat nie. So my ouma definitief, ek wil net vir haar wys wat ek nou doen. Ek wil vir haar wys wie ek is nou. Ek wil haar nooi na my shows toe en ek wil haar na 'n tenniswedstryd toe vat, want ek het nou geld om dit te kan doen. Sy kon dit nooit. Wimbledon. Ja, Ek sal saam jou gaan. Nee, jy is nie my ouma nie, nog nie. Alhoewel jy is in 1903 gebore, né? So nee, dit is my ouma, kies 'n vinger. Nee, my ouma, want ek wil haar bederf nou. Ek het nie geld gehad toe sy in hier was nie. So ek kon haar nie bederf nie. En wie sê ek nog? Dit gaan nou fucked up klink. Steve Hofmeyr. Ekskuus, ek klag. Ek wil met Steve Hofmeyr ietsie eet. Ek dink nie daar is iets binne my wat dink hy is nie die doos wat ek dink hy is nie. Daar's iets binne my wat so half dink daar's ietsie aan Iemand hom. verander mos heeltemal as jy skielik alleen met hulle in 'n kamer is. Ja, ek wil Dan sien wie is val dit Steve. Ek weg. wil sien wie is Steve in 'n vertrek waar daar nie kameras is of waar hy nie gequote word nie. Ja. En dan die derde een is iemand met baie geld. Wie sal dit wees? Donald Trump. Ja, hoe lekker nee. Nee, dit Steve is genoeg. Wie baie geldjies? Wie sou Kobus? Wie is die rykste man in Suid-Afrika? Kom sê Kobus Bester. Hy is die hoof van Naspers. Ek weet nie, daar's iemand baie Kobus Becker. Kobus Becker. Koos Becker. Koos Becker. Wie ook al. Becker, Wie Becker. ook al, Koos. Koos, as jy hierdie podcast luister, ek Koos, is as jy seker ryk. doen. Ja. Ek wil met 'n Koos eet. Ja, ek wil met 'n Koos ietsie eet. Nee, ek wil net iemand met baie baie maar ek praat van belaglik baie geld. Want ek wil weet hoe het hulle dit gedoen? En ek weet dis aandele, ek weet dis so half wit geld of geld wat dikwels geërf is of whatever. Maar daar's iets aan daai tipe leefstyl wat ek wil verstaan. Ja, man. Want ek het nog altyd diep binne my geglo ek moet ryk wees. Ja. Ek het nog altyd gedink ek is die Maar gemaak geld is darem maar die vreemdste ding, né? Ek love geld. Enigiemand wat maak asof hulle nie doen nie, lieg. Ek love geld, maar ek het nog altyd in binne my gevoel dat ek is gemaak om baie geld te hê. Ek het nog hierdie baie geld nie, maar ek voel ek is Jy het al gemaak baie daarvoor. meer. Ek het baie meer as wat ek al ooit gehad Dis het. Progress. Ja, maar en ek is baie dankbaar vir die geldjie, want mense koop kaartjies. Maar ek moet ek wil ek wil ek Jy wil net leer. Ek wil net weet wat dit is om nie ek wil nie ek wil sien hoe dit lyk in daai wêreld. Maar nie dit wat hulle wys nie. Weer eens, so half agtertoe deur. Wie jy die Waaroor Louis worry Vuitton mense? Dra. Waaroor worry mense met te veel geld? Nee, Met want te hulle veel worry, geld. hulle worry. Ek praat van mense wat letterlik nie weet wat om met al hulle geld te doen nie. Ek dink daai mense besef ook, okay, ek het al die geld en dan gaan nog steeds doodgaan. Ja, maar hulle kan dit ewen verleng. Hulle kan hulle self in 'n ding sit. En hulle kan, ek is seker oor 10 jaar is daar iets wat hulle so half, hulle kan hulle self preserve of in 'n AI fucking robot sit. Maar so ja, ek dink ek wil net hulle lewe verstaan. En ek wil weet hoe ja, ek wil weet hoe het hulle dit gedoen. Hoe het jy Wat is jou geheim? Ja.